Welkom by ons laaste week van Koninkrykstyd. Dit is Woensdag 25 November. Ons luistermeditasies die week handel oor die saligsprekinge. Ek nooi jou om iewers te gaan sit waar het stil is en jy die Here kan ontmoet. Jy kan jou Bybel vandag oopmaak by Matteus 5 vers 6. Steek gerus 'n kers aan as 'n teken van God se teenwoordigheid. Kry gerus ook 'n stukkie brood en 'n glas water wat jy by jou kan neersit om later oor na te dink. Ek nooi jou nou na die stilte van jou hart. Raak bewus van jou asemhaling en hiermee saam die Gees van Christus, die asem van God in jou. Bid saam met my hierdie gebed van die kerkvader Augustinus uit die gebedsboek met liturgiese voorstelle. God van ons lewe, daar kom daar wanneer die laste wat ons dra, ons skouers skaaf en ons neerdruk. Wanneer die pad vorentoe droewig en eindeloos lyk, die lig vaal, troosteloos en dreigend. Daar wanneer die lied uit ons lewe verdwyn, wanneer ons hart eensaam is en ons siel moedeloos word, laat dan U lig skyn op ons pad. Rig ons oë op na die hemele van beloftes. Snaar U ons hart vir die lied. Skenk ons die gemeenskap van die heiliges en die helde van die eeue en sterk so ons gees om ook ander wat die pad saam met ons bewandel te onderskraag tot U eer en verheerliking. Hoor as ons bid. Amen. Kom ons luister na Matteus 5 vers 6. Ons luister eers na die 1953 vertaling. Salig is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Die 1983 vertaling klink so. Geseend of gelukkig is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. As ons na die Grieks, die oorspronklike taal, gaan kyk, dan kan het dalk meer letterlik so klink. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is in die oë van die Here, want hulle sal versadig of vol word of vervuld wees. Ek nooi jou ook om te luister na die Message vertaling. You are blessed when you've worked up a good appetite for God. His food and drink is the best meal you'll ever eat. You are blessed when you've worked up a good appetite for God. His food and drink is the best meal you'll ever eat. Ek vind my soms dat ek eet sonder om te dink wat ek eet.
dan gebeur het dat ek soms goed eet wat nie goed is vir my lichaam nie. Dit gebeur partykeer dat ek verveeld is voor die yskas gaan staan en dan sommer net iets vat en eet omdat het lekker is. Sommige mense eet uit frustrasie om iets te vul wat hulle nie weet wat die eindelike honger is nie. Wat Jesus hier wil kom leer, is dat ware geluk nie is om maar net te eet wat daar is nie, wat ek kan kry nie, wat lekker lyk nie. Nee, dit is om bewus te raak van 'n dieper honger en 'n dieper dors. Om vol te raak van God self, om te eet van die brood van die lewe, om te drink van die lewende water. You are blessed when you've worked up a good appetite for God. His food and drink is the best meal you'll ever eat. Ek nooi jou om jou oë toe te maak, dan bely ons die kere waar ons eet en drink, ons lewens vul met dinge wat nie versadig nie, wat nie ons dors les nie. Vra die Here om in jou 'n honger en 'n dors te gee na wat reg is in sy oë. 'n Honger en 'n dors na homself. Neem gerus 'n stukkie brood, wanneer jy dit in jou mond sit, bely dan hardop, U is die brood vir my lewe. En neem 'n slukkie water en bely dan hardop, U is die lewende water waarna ek dors. Ek nooi jou nou om bidend saam te luister na die lied Eet die brood en drink die wyn.
Here, skenk aan my uit U genade lig waar ek net donker sien, moed waar ek vrees, hoop waar ek wanhoop en vrede waar my gemoed soms stormachtig is, vreugde waar ek hartseer is, krag waar ek swak is, wysheid waar ek verward is en sagtheid waar ek bitter is, liefde waar ek haat, vergifnis my sonde en U self in die plek van myself. Amen.